Heinrich, een van ons coaching vriende op die Carnivore en Ketovore Coaching, hy se tipe 1 diabetes en sy bloedsuiker is so vinnig besig om te stabiliseer. Hy het baie gesukkel met sy bloedsuiker wat baie hoog was, soos jy kan sien op hierdie nota. En hy is nou kort op die coaching en hy stuur vir my hierdie deur hoe sy bloedsuiker stabiliseer. Tuurlik is dit nog nie waar dit moet wees nie, maar dit is soos baie kort. Ons het gister die coaching begin doen. En natuurlik as jy tipe 1 diabetes en jy doen die Carnivore, moet jy dit baie versigtig doen, veral as jy onstabiele bloedsuiker het. So daar is 'n manier hoe om in dit in te kom. Jy moet nie net heeltemal net Carnivore begin nie. So WhatsApp my, doen 'n coaching sessie met my. Ek help mense soos Heinrich wat tipe 1 diabetes, wat sukkel met hulle bloedsuiker, en dan in samewerking met hulle dokter, natuurlik met die medikasies en insulien, kan hulle begin minder spuit. En ons het al in die verlede onderhoude gevoer met tipe 1 diabetes wat in staat was om hulle insulien wat hulle spuit met 65% te sny in samewerking met hulle dokter. So WhatsApp my, Carnivore Ketovore Coaching. My nommer is in die bio en hierdie is wat ek eet.